Is ingeskakel by Klankkoerant bylaag en 'n splinternuwe boek sal eersdaags op die rakke wees wat feite onthul oor 18 verskillende intelligensiegevalle studies wat Suid-Afrika direk en indirek beïnvloed het. Dit ondersoek ook legendariese intelligensieagente soos Hendrik van den Berg, Dieter Gerhard, Arthur McGivern, Craig Williamson en Gerhard Ludie se betrokkenheid by die gebeure. Die boek Spioenmeesters openbaar van die geheime van spionasie en teenspionasie wat gedurende die Anglo-Boereoorlog en die wêreldoorloop plaasgevind en 'n hoogtepunt tydens die Koue Oorlog bereik het. Daar word ook ondersoek ingestel na opspraakwekkende intelligensiegebeure wat tydens Suid-Afrika se stormagtige 1960s en 1970s afgespeel het en onder meer tot die klopjag op Lily's Leaf gelei het. In Spioensmeester spoor die skrywer en voormalige dosent aan die Nasionale Intelligensie Akademie in Pretoria Henning van Aswegen ook die gebeure na rakende operasie Woela, die ANC komplot wat amper die vredesonderhandelings van die 1990s in die wiele gery het. Vanoggend is het vir my 'n voorreg en 'n eer om te gesels met die skrywer Henning van Aswegen. Henning, goeiemôre, gaan dit goed? Gaan goed, dankie. Môre is maar lekker om met Pretoria FM te gesels oor spioenmeesters. Dit klink na opspraakwekkende, opwindende boek wat ek beslis in my hand wil vashou. Vertel vir ons, wat het jou genoop om na al die jare hierdie boek te skryf? Die hoofrede is maar om hierdie stories in Afrikaans te vertel. Jy weet, is maar die baie keer skryf mense oor Suid-Afrikaanse geskiedenis vir al die jare 1960 tot 1994 in Engels. En ek het maar net gedink, dit is hoogtyd dat ons bietjie oor die prestasies en die suksesse van die ou intelligensiemanne gesels en dit in Afrikaans doen. Dis wonderlik. Kan jy dalk vir ons 'n bietjie vertel van jou loopbaan as intelligensiekenner? Wel, ek gaan volstaan deur te sê ek was 'n dosent by die Intelligensie Akademie, maar ek was 'n leeftyd in die intelligensiediens. Maar hierdie boek gaan eintlik oor gevalle studies. Dit is nou regte voorvalle, regte dinge wat gebeur het. Die stories is allemaal waar. Mens kan het navors en naspeer en hierdie dinge het allemaal regtig gebeur. En dit is eintlik waar oor die boek gaan. Ening, ek weet spioene praat mos amper hulle eie geheime taal. Hulle het amper hulle eie woordeskat. Kan jy vir ons meer hieroor vertel? Een van die dinge wat ek in die boek insluit benewens die gevalle studies, is ook 'n woordelys, amper soos 'n tipe van 'n intelligensie terminologie woordelys wat nou Afrikaanse begrippe, Afrikaanse uitdrukkings gebruik en bietjie verduidelik. Jy weet, spioene praat 'n taal van hulle eie en hulle gebruik baie keer terminologie of uitdrukkings wat vir die gewone persoon vreemd is, byvoorbeeld lewendige uitskakels of dooie uitskakels, en dan weet mense gewoonlik nie waarvan jy praat nie. Maar daai goed probeer ek in die boek verduidelik, so alles in Afrikaans, om dit maklik te maak. Soos ek gesê het, ons wil tog immers ons eie geskiedenis in Afrikaans lees. Absoluut, en 'n boek is iets wat vir ewig hou, en ek dink, dit kan Afrikana word, want jy bevat, of jy vervat ook inligting in hierdie boek, wat baie min van ons van weet, en waarvan ons regtig meer mag en moet weet. Ek weet, jy mag nie te veel van die boek weggee nie, want anders gaan ons hierdie boek koop nie, maar as jy net vir ons so 'n lusmakertjie kan gee, van wat ons dan nou in die boek kan verwag. Ja, die boek gaan binnenkort by Afriforum, in die Afriforum gebouw daar in Centurion beskikbaar wees, by Kraal Uitgevers. Maar net om 'n voorbeeld te gee, een van die gevalle studies in die boek gaan oor Alexei Koslov. Hy was 'n KGB agent wat hier in Suid-Afrika actief was, en die intelligensiedienste het hom vasgetrap, en die ou het selfs hierso, terwyl hy in aanhouding was, het hy selfs 'n bietjie Afrikaans aangeleer. Hy is toe later uitgeruil vir 'n klomp Oost-Duitse, West-Duitse spioene in West-Duitsland. 'N ander geval wat ek in die boek bietjie aanvat en bietjie bespreek is Dieter Felix Gerhard. Nou, hy was 'n spioen hier, so 'n Suid-Afrikaner wat hoof was van die vlootbasis in Simonstad. En hy het baie van ons militêre geheime, het hy aan die Russiese Militêre Intelligensiediens, die GRU, die GRU, het hy verkoop. So ek gesels bietjie in die boek oor die taktiek en die maniere en die metodes wat hierdie spioene gebruik het toe hulle nou op Suid-Afrika gespioneer het.
Ek weet jy nou baie vluggig daarna verwys, maar was dit nog altyd vir jou 'n droom of 'n doelstrewe om al jou kennis oor die jare in 'n boek te vervat? En hoe voel dit vir jou nou dat jy besef maar hierdie mylpaal is bereik? My doel is eintlik om hierdie goed in Afrikaans weer te gee. Baie keer kry mense Engelse joernaliste, Engelse skrywers, Engelse akademici wat oor Suid-Afrika skryf, Suid-Afrikaanse politiek en oor die Suid-Afrikaanse intelligensie geskiedenis. En ek het maar net gedink, dit is 'n goeie idee om hierdie goed in Afrikaans weer te gee. En soos wat ek sê, ek concentreer so 'n bietjie op die prestasies en die suksesse van die intelligensiedienste. Ek het net gedink, dit is hoogtyd dat hierdie goed in Afrikaans geskryf word. Dink jy die boek is vir enige iemand? Of is dit vir mense wat regtig belangstel en gefassineer is deur daardie wêreld? Ek is nou 'n joernalis en ek wil beslis die boek hê. Ek het besluit, ek gaan hom koop. Maar is dit vir almal? Ja, die stories is eintlik, of die verhale is eintlik in storievorm geskryf. Asof dit amper 'n tipe van 'n dramatiese gebeure is. Sodat enige persoon, selfs skoolkinders, kan die boek lees. Dit verduidelik ook die konteks en die perspektief en die diepte van hierdie intelligensiesake. Want intelligensie, jy weet, spionasie, daai tipe van goed staan immers nie los van die normale politiek nie. Dit is maar 'n politieke instrument en dit is 'n instrument wat regerings gebruik om inligting in te samel. En wat hierdie inligting word dan natuurlik op die tafel gesit sodat die besluitnemers, dis nou die kabinet, die president, daai tipe van mense besluite kan neem. So ek het die storie so geskryf dat dit vir almal verstaanbaar is. Dit is in storievorm, amper in dramavorm. En enige persoon kan hom lees, ja. Ek weet jy het nou boek geskryf en dit het baie van jou tyd in beslag geneem, maar wat lê vir jou voor? Hier kom binnenkort die tweede ene. Hierdie was nou gevalle studies, dis nou verhale, basies nou maar van KGB's, spioene wat hier in Suid-Afrika actief was, actieve stories. Maar ek is bezig met die tweede boek oor Suid-Afrikaanse intelligensie geskiedenis, vooral republikeinse intelligensie en aan die oude bewuste staatsveiligheid, wat hier so van so 1963 tot 1978 bestaan het. So die stories vertel ek ook, en natuurlijk in Afrikaans, en baie van hierdie dinge het ek so nagevors en met die ouens self gepraat wat betrokke was. So hulle vertel eintlik hulle eie storie. Dit klink baie interessant. Jy het vlugtig genoem AfriForum en Kraal Uitgewers. Dit is waar die boek beskikbaar gaan wees. Maar gaan hy ook aanlyn beskikbaar wees? En wat beloop die koste? Ek dink die koste is so 380. As jy hom aanlyn bestel, is dit so 'n bietjie van 'n afslag. Maar dit is beskikbaar by Kraal se aanlyn winkel. Daar is 'n veilige aanlyn skakel by www.kraaluitgewers.co.za. En dan kan die mense ook natuurlik na die AfriForum gebou toe gaan, daar in Unilaan, Koopsig, in Centurion, by Kraal Uitgewers se groot boekwinkel. Die boek sal ook daar beskikbaar wees. Henning, ek is baie dankbaar jy tyd gemaak om al hierdie inligting by mekaar te bring en in Afrikaans. Ek waardeer dit dat jy tyd gemaak het om vanoggend met my te gesels en mag jy baie boeke verkoop en baie sterkte met die skryfproses van die volgende een. Dankie Jess Marie, mooi loop. Baie dankie, dis Henning van Aswegen wat gou met ons gesels het. Hy is die skrywer van die boek Spioenmeesters wat nou beskikbaar is. Dit gaan omtrent vir jou 'n boek wees om te lees. Ek soek hom en as jy hom wil koop, is hy verkrygbaar by AfriForum se kantore by Kraal Uitgewers. En jy kan dit ook aanlyn bespreek en betaal. Hulle gaan dit by jou kom aflewer. Dis kraaluitgewers.co.za.